Ek het geleer van grimering by my ma. Sy het omtrent 'n uur voor die tyd altyd opgestaan om grimering te doen, hare te doen en op die beste van haar te lyk elke dag. 'N Glanstrou gebeur dalk net een keer in jou lewe. En al dra Martie dalk op 'n daaglikse basis grimering, is grimering vir 'n glansgeleentheid beslis nie in haar repertoire nie. Die vrolijke Coral lipstiffie, wat ek alreeds vir Martie aangewend het, gaan haar laat uitstaan tussen die rest van die gasten. Nou, hierdie Coral is ideaal vir 'n glansryke dag of aand grimeer voorkoms. Voor ek my oogskadu aanwend, gaan ek heel eerstens die oog bo en onder omlyn met die swart gel oogomlyner. Want oral waar ek die swart lyntjie trek, gaan die oogskadu donkerder ontwikkel. Niks keer jou om met dieselfde gel oogpotlood ook jou oog se waterlyn te omlyn nie, want is hypoallergenies en sal nooit jou oog irriteer. Die Day to Night Eyeshadow met sy 4 skakerings is ideaal vir enige iemand wat daarvan hou om hulle grimering af te wissel van 'n dag na aand voorkoms. Die donker skakering wend jy altyd eers net op die boonste ooglid aan in 'n opwaartse rigting. Met dieselfde donker kleur herhaal jy dit ook aan die onderste ooglid. Die ligte skakering wend jy net in die binnehoek van die oog aan vir ekstra opheldering. Die swart superlash mascara wat ek altyd aanbeveel, is water en smeerbestand. Want jy kan nie gasvrou speel as jou wimpers nie swarter, langer en baie meer dramaties lyk nie. Die kamera ligte gaan die hele aand flits en jy moet skoumateriaal bly. So in jou handsakkie dra jy die 2-in-1 Powder Foundation waarmee jy jouself die hele aand opvars oral waar daar so 'n blinkerigheid of 'n sweterigheid uitslaan. Hoe meer royaal jy die Brazilian Tan Blosser aanwend, hoe meer intens gaan die kleur lyk. En vir 'n baie natuurlike blos, gaan ek dit net liggies op die wangbene aanwend. Jou laaste stap is die Moisture Seal Grimeer Sealer. Dit hou jou grimering vir langer aan en vorm 'n deursigtige film oor jou gesig. Want by 'n glansgeleentheid is daar geen plek vir 'n dolwe dollar nie.